Ja, luister na Jackertainment nou en by my in die atelier is seker een van die mees talentvolste, maar ook een van die mees onderskatte kunstenaars, Clint Lesch. Baie, baie welkom. Baie, baie dankie, Mornay. Hoorie, so, ek is nou so lang op jou spoor. Ek moet vir jou sê, ek het jou gesien in Josef Droomkind en op die verhoog en toe jy daar wegtrek met die vocals en jou toe sexies. Wat? Wat gaan nie aan? So ek wil gou begin. Ek wil letterlik my luisteraars voorstel aan jou. Musiek. Drama, jy is betrokken met alles. Hoe sal jy jouself klassifiseer? Ek klassifiseer myself, ek het aanvankelijk myself geklassifiseer as wat hulle noem, a triple threat. Okay, yes. En in die muziektheater wereld word dit uiteengesit door iemand wie goed kan sing, dans en toneel speel. Mm-hmm. Maar in meer onlangse jaar het ek besef, dit is eintlik ook inhiberend, piekie, as jy jouself so, volgens die kategorie wil bemark. So, want dit beteken dan dat jy net die drie dinge doen, en ek doen meer, my belangstelling, my veld van belangstelling is soveel breer. Ek hou daarvan om klavier te speel, om muziek self te skryf, choreografie te doen. Ek het toch al baie ervaring met choreografie, dit self te dans en dit ook saam te stel en te skep. Ja. En een van my grootste passies is klasgee en om my rol as lektor te vervul. Nou moet ek eers vir jou vraag, waar is daar soos 'n pivotal moment wat jy besluit neem, okay, weet jy wat? Die kunste is nou iets wat ek nou, I'm gonna make this my profession. Ek kan vir jou met alle eerlijkheid sê, en my ouers kan dit bevestig, vanuit ek kon artikuleer wat het is wat ek wil hê en wat ek wil doen, het ek altyd geweet, ja. Ek gaan op die verhoog wees, en ek gaan mense se lewens beïnvloed en hopelik verryk met spesifiek sang. En ek mal daaroor. Ja. Want dit is toch waar die kunste gaan, is om mense escape te gee en mense te inspireer. En ook waarvan ek die meeste hou en wat my grootste passie is, dat ek dit met mense kan deel. Ja. Want as ek dit net vir myself doen, word ek tot 'n sekere mate daardeur ek word daardeur verryk en dit is vir my wonderlik, maar as ek dit met mense kan deel, dis wanneer dit vir my, dat dis wanneer daar betowering is. Ja. Clint, sê vir my, as jy jou loopbaan moet vat tot op hede, 'n paar highlights, goed dat vir jou uitstaan met jou. O, ja. Omdat ek altyd gedink het in my kop, ek is 'n musikant, ek is 'n sanger, was dit vir my 'n groot skok toe ek aangestel word as 'n danser vir een van die grootste choreografe, Debbie Rakus in Johannesburg. Ja? In een van die grootste dans, wat hulle noem dans corporates in die land, vir Bidwest, die finansiële maatskappy, en dit, ek het nie geglo tot het die eerste dag van repetities begin het nie, want dit is so'n interessante story, ek het vriende van my so toe geneem om te gaan vir 'n audisie. Toe sê hulle, man, kom jy ook in. Ja. Kom dans, vat 'n kans. Toe sê ek die enigste een wat het gekry het. En dit was vir my so interessant, maar behalwe dit, ek dink een van die grootste hoogtepunte vir my was toe ek in einde 2013 die rol van Tony in West Side Story vertolk het. Ja. Weer ook 'n classic. 'N classic. Een van die grootste, mees ingewikkelde rolle in die musiek theater repertoire. Ja. En ek het ook gaan audisie vir ensemble, om te dans in die ensemble. Toe sê hulle, ag man, kan jy nie 'n stukkie sing? Ons wil net kyk of jy noot kan hou en of jy die harmonie sal kan sing en so. So ek, goed, ek sal vir julle iets sing. En hulle sê toe, goed, ons gee net vir ons 'n oomblik. Ons sal terugkom na jou toe. En maande het verby gegaan, ek het niks gehoor nie. En eendag vra hulle vir my, kan ons jou vlieg Durban toe, ons vir jou heel dag lank audisie. Ek het 6 stukke gesing, ek het 7 tonele gedoen, en die volgende dag het hulle vir my die rol aangebied. Ja. En het was vir my absoluut fantasties. Nou vinnig, wat lê nog voor hierdie jaar? Wat jy enig iets wat opkom met jou om ons kan deel? Ja, ek het nogal gister met my vervaardiger oor gepraat, kan ek bietjie 1 of 2 name droppings doen. So ek doen 'n Afrikaanse pantomime. Okay. Dit is interessant, dit gaan baie interessant wees. Dit gaan by Empress Palace wees, Afrikaanse pantomime, as poestertjie. Okay, en jou karakter, mag jy al iets sê of nog? Ja, ek speel
ek speel die sidekick van die prins. Ek speel Dandini. Okay. En die prins gaan gespeel word deur Isaac Tafel. Ooh, Karin van Jaarsveld speel as Pustertjie. Oh my word, dit kan net. Solly Philander is ook in die rolverdeling, dis wat ek kan sê. En dit is net 'n paar name. Wel, ons kyk uit vir hom. Wanneer enige idee, wanneer dit op ons speel ons open die 1 Mei. En dit speel die hele maand van my. Die Empress Paris kaartjies gaan, ek dink, die einde van hierdie maand sal kaartjies beskikbaar wees by Kampe Ticket en so meer. En ja, het is interessant, ek is ook die assistent musikale regisseur vir Magiel Roots. Ja, ek ken Magiel. So, dit is wonderlik, so ek is bly, dit is dieselfde mense wie Droomkind gedoen het. Ja, ons kan nie wag vir hierdie nie, maar ek dink dit gaan nogal iets wees om te sien. Ja, ek dink dit gaan baie interessant wees en het, is een lekker rolverdeling. Hoorie, so baie dankie toe kom kuier, net voor jy gaan, waar kan mense jy dop hou? Is jy op, baie betrof, waar kan mense jy dop hou, is jy op social media? Ja, mense kan gerus, ek is op Twitter, ek is op Instagram en Facebook. My Facebook blad kan mense na toe gaan Clint Lesch en dan kan julle net gaan like. Ook my, ek het 'n YouTube kanaal. So as my, dis ook net alles Clint Lesch. Clint Lesch, my YouTube kanaal. Kyk bietjie daar rond. Ek het 'n hele paar stukke musiek daar, Dinsdag teentjies daarso. En dan kan julle net gaan klik subscribe en hulle sal alles sien wat ek, waarmee ek besig is. En ek deel graag. Perfect. Ek noem jou sommer nou musikale genie, Clint Lesch. Baie dankie, jy kom kuier. Ag, baie dankie. Kyk, ek het regtig baie geniet.